Goeiemôre vriende, op hierdie Saterdagoggend, die 26ste Maart 2022. En vriende, ek het, wil vir julle 'n eeuwenoue psalm lees, wat vir my altyd so mooi is. Hy kom sê, David kom sê die volgende, hy kom sê hierso in vers 29 en 30, U Here, laat my lamp helder skyn, my God gee lig, as dit donker is rondom my. Is dit nie waar nie vriende, hy absolute vertroue in God, dat God vir jou hy vrede kalm te gee, en die weet dat hy by jou en by my is, onder alle omstandighede, nee, selfs as het donker is, selfs as het lyk asof daar nie uitkomst in jou lewe is nie, kom sê David, maar hoor hierso, Here, U laat my lamp helder skyn, my God gee lig, nee, hy het ervaar in sy lewe, prakties ervaar, dat die Here by hom is, en dan sê hy die ding wat ek en jy so goed ken, met U hulp loop ek 'n oormagstorm, met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie, hy sê dit op ek al, met my God storm ek 'n bende en spring ek oor 'n muur, nee, ek dink amper so, is die ou vertaling, het gekyk of ek nou nie vinnig daai ou vertaling hier sou kry nie, maar gaat dit nou, julle weet mos nou werk het, nou gaan ek hom nou nie kry nie, met my God loop ek 'n bende storm, met my God spring ek oor 'n muur, met die 83 vertaling, met U hulp loop ek 'n oormagstorm, met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie, mag jy en ek dit ook so ervaar vriende, dat met ons God wat ons het, vriende, dis nie a pie in the sky ding nie, dis 'n absolute realiteit, God is hier, God is by jou en my, God is in ons, hy is om ons, bo ons, onder ons, langs ons, deur sy gees is hy teenwoordig by almal van ons vriende, vir hom niks nie 'n probleem nie, daar kyk en vir ons 10.000 engele per persoon gee, nee. As ons kyk na die makrokosmos, ons kyk na die miljoene, biljoene planete en sterre, glad nie vir my probleem nie, om vir ons te omring deur engele ook nie, en dat hy heeltemal precies weet wat in jou en my lewe aangaan. Mag julle dit inderdaad so ervaar. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, daar gaan ons nou aan hierso by Johannes, inderdaad, julle weet nou, ek het julle agtergrond vir julle geskets van hierdie dwaalleraars, wat ons nou die gnostisisme en dan ook die dokitisme, wat daarby saam gaan, die dokitisme skyn, dokyn, wat skyn beteken, wat beteken dat hulle sê, die goddelike Christus het net op die menslike Christus by die doop neergedaal, toe weer opgestuig, so hulle skei die mens Christus en God Christus heeltemal van mekaar, so Jesus wat die dood gaan, so as Jesus op aarde gekruisig word, dood gaan, vriende, dit is vir hulle, dit werk eindelijk nie vir hulle, so nie, hulle sê die goddelike Christus is klaar weg, so hierdie mens Christus, maar net 'n gewone mens, amper half man, hulle, en hulle dink so, hulle skei die God mens ding in totaliteit, jou gnostisisme, vriende, in 'n groot mate, net op 'n ander vlak, doen dieselfde, hulle het hierdie gnosis, is beteken kennis, hulle het die goddelike saad, sê hulle van God, hulle het die verhoudingkie met God, en dit is vir hulle genoegsaam, en dan sê hulle die liggaam, die lyf behoort aan die bose materiële God, doen met hom wat hulle wil, so Jesus se kruisiging beteken vir hulle niks, want hulle het hierdie genoegsame verhoudingkie met God, nee, en daar praat ons van die gnostiek, so die menswording van Jesus, die opstanding van Jesus is vir hulle absoluut irrelevant, so wat hulle doen op aarde, vriende, op die manier hoe hulle optree, beteken is vir hulle, jy hoef nie verantwoording daarvoor te doen nie, volgens die gnostisisme nie, dis nou sommer net so in die nette dop opgesom. En nou sien ons in die eerste brief van Johannes, die tweede hoofstuk, gaan hy aan, hy het afgesluit, hy sê, hy so by die vorige hoofstuk, as ons beweer dat ons nie gesondig het, en maak ons hom tot 'n leenaar en in sy woord nie in ons nie, want hierdie anders het gesê, jy kan nie sondig het. So, dit is heeltemal die reaksie teen hierdie dwaalleraars, wat kom sê, maar ons kan eintlik nie sondig nie, so, dan het Jesus ons te verniet gekom, gesterwe, ek bedoel, dit is eintlik, hoekom is hy daar? Ek bedoel, hy is eintlik irrelevant. Dit is eintlik maar wat hulle op die ou einde sê, nee, onthou weer, ons is, vriende, ons is hierso in die eerste, tweede eeuw na Christus is ons, nee, so ons moet net altyd daar baie mooi kennis neem, sy nuwe godsdienst, hulle mense bring klomp goeders in, wat die mense verwar, en hulle, van hulle afgodedienst het hulle Christene geword, so dit is een groot story. En dan kom hy hierso in die hoofstuk 2 en sê, dit skrywe ek aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie, nou, sê, julle nie moet sondig nie, maar die ander sê, jy kan nie sondig nie, nou kom sê hy vir hierdie mense, ek skryf dat julle nie sondig nie,
En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus regverdig as ons voorspraak by die Vader. Hy is die versoening vir ons sondes en nie net vir ons sondes nie, maar ook van die hele wereld. So hy kom bevestig net om te sê, onthou dat Jesus Christus het kom sterwe vir jou sondes aan die kruis. As jy iets verkeerd gedoen het, as jy gaan bely, dan vergewe die Here jou en verwyder hy dit hoe ver die ooste van die weste is. Ons kom sê in ieder geval vir mekaar, vriende, dat toe Christus gesterwe het, het dit 'n volkome versoening vir al jou sondes gewees, wat jy nog gaan doen. En so wanneer hy so sê, skryf hy, en die kinders onthou is vroeg, nog net na Jesus' kruisiging, vriende, kom sê hy vir hulle, dit skryf ek aan julle my kinders, dat julle nie moet sondag nie, nee. En as ons sondag, ons het Jesus Christus hier regverdig voorspraak by die Vader, kom sê hy vir hulle, hoorie, moenie worry nie, die Here sal vir julle hierdie goeders uitsoort, julle hoef nie nou weer een klomp offers te gaan doen, of versnaakse goeders te gaan doen, nie, julle wat miskien nie een jode was, wat bekeer is tot die Christendom, julle hoef nie nou weer te gaan sekere goeders te gaan doen, om eindelijk julle berou te betoon, nee, Jesus het klaar vir julle in julle plek kom sterwe. Dan gaan hy aan sê, as ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan dat hy ons ken. Iemand wat sê, ek ken hom maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leunaar en die waarheid is nie in hom nie. Nou, onthou nou hierdie vriende, hierdie dwaalleraars, dit het hulle verkondig. Hulle hoef nie hierdie goed te gehoorsaam nie, dis ook om hulle doen met hulle lywe, net hulle wil doen besigheid soos wat hulle wil, bedrog is aan die orde van die dag, seksuele wanpraktyke of praktyke is aan die orde van die dag, daar is geen ethiese optrede op baie vlakke nie, so, dis die uiteinde van hierdie, so hulle hoef nie gebooie te na toe kom nie, nee. En nou kom sê Paulus, hoor hier so, as ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan, dat ons hom ken. Iemand wat sê, ken hom, maar nie sy gebooie onderhou nie, of gehoorsaam nie, is 'n leenaar en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord echter gehoorsaam in hom, het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. So Johannes kom sê hierso vir ons baie duidelik, jy moet nie iets doen om gered te word nie, ons is gered deur Christus, maar om uit dankbaarheid, omdat ons gered is deur Christus, is ons lewe anders, nee. Daarom gaan ons dan, as ons vir God lief het, is gehoorsaam ons ook God. Wat het hierdie ouens gesê? Nee, wat ons het in die geestelike verhoudingkie, so wat ons verder doen, gaan nie oor gewoon gehoorsaamheid aan God nie, dis maar net, ons doen dit sommer met die lyf van ons behoort, ons nou aan 'n materiële bose God. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus geleef het. So hy kom weer teen die dwaalleraars. Wie beweer dat hy nou bly? Want hierdie ons beweer ons nou dat hulle in Christus is, ne? Hierdie dwaalleraars. Behoort self ook te lewe soos Jesus geleef het. Maar hulle het nie gelewe soos Jesus, hulle gelewe net soos hulle wil. Dan kom sy vir die mense, hoor hier, soos iemand wat beweer dat hy in hom bly, behoort te lewe soos Jesus geleef het. Nou vriende, in ons dag is dit nog net so relevant. Nee, ek dink daar is toch een stukkie gnostiek in allemaal van ons, dat ons by tye hierdie verhoudingkie het met God, maar eindelijk op baie vlakke baie keer doen maar wat ons voor hulle het. Hierdie ouds het net baie pertinent eindelijk een streep dier Jesus getrek, nee, eindelijk een streep dier Jesus een hele menswording getrek, die kruisiging getrek, die opstanding getrek, die en al die type goede, nee, ons doen het miskien baie keer net een bietjie meer subtiel, maar ons is betekens so dat ons, en ons allemaal vriende, dat ons een stukkie daarvan het, dat ons God dien aan die een kant, maar eindelijk gaan doen ons maar eindelijk net wat ons wil, en ek aan het andere kant, en ek dink hierdie gedeelte daag ons uit, om vir ons te sê, as ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan dat ons hom ken. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar, en die waarheid is nie in hom nie. En daarom, denk ek, roep hier die gedeelte in Johannes vir ons op, om te sê, hoor hierso, as jy sê jy ken die Here, as jy sê jy ken vir Jesus Christus en die Heilige Gees, dan moet jy lewe soos wat hy van jou vra, jy moet lewe. Dan kan jy nie jou eie goedjies opmaak, jou eie goedjies doen, net soos jy wil nie, want jy leef ons dan nie meer nie, Christus leef in jou. So dis wat die gedeelte sommer vir my so in het op kon sê. Here, help ons om nie eindelijk al veroordelend te kyk na jou gnostici, die dwaalleraars nie, en jou mense wat die dokitisme aangehang het nie, waar hulle eindelijk die menslike Jesus en die goddelike Jesus van mekaar geskei het nie. Here, maar dat ons gaan sit en vir onsself sê en ondersoek en ontdek dat ons baie keer selfs van hierdie elemente van hierdie dwaalleraars het.
en kom vra ons vir U om ons te help om opreg vir U te lewe, om te lewe soos wat U gelewe het en die voorbeeld wat U vir ons gestel het. Here, help U vir ons daarmee asseblief. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.